saam lees uit Lukas 2 vers 10 tot 14 en uit Johannes 14 vers 27. Die tema vandag is die enigste ware vrede. Maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, ons aanbid U, ons eer en dank en loof U, dat U ons Vader is, wat ons U kinders noem. Dankie dat ons deur ons Here Jesus Christus se versoening aan die kruis op Golgotha, sy oorwinning deur die graf wat hy leeg agtergelaat het, en deur die Heilige Gees wat op ons almal in oorvloed uitgestort is, dat ons deur U in hierdie wonderlike verhouding met U mag wees en kan wees, omdat U met ons verhouding wil hê en U die werk gedoen het daarvoor. Dankie dat U hierdie wêreld, die mense van hierdie wêreld so lief gehad het, dat U enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nooit verlore sal gaan nie, maar kan weet, verseker weet, dat ons die ewige lewe het. Ons loof U daarvoor. Soos ons nou gesing het, Here, bid ons ook, gee ons vrede. Gee ons U vrede. Amen. Nou die gedeelte uit Lukas 2 vers 10 ken U baie goed. Dis uit daardie geboortegebeure van Jesus daar in Bethlehem. Vers 10 staan daar, en toe sê die engele vir hulle, dit is nou die skaapwagters wat daar in die veld gestaan het en uit die veld geslaan was, verskoon nou die woordspeling, en toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, kyk, ek bring vir julle 'n goeie boodskap, wat vir die hele volk 'n bron van groot vreugde sal wees. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid as verlosser gebore, Christus die Here. Dit sal vir julle die teken wees. Julle sal 'n pasgebore kind vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n hemelse menigte wat God loof, eer aan God in die hoogste en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. En dan uit Johannes 14 vers 27, net hierdie vers, Johannes 14 is Jesus se afskeidswoorde, as mens dit so kan noem. Hy begin vir sy disippels sê, hy gaan nou, maar hy sal terugkom, en dan sê hy in vers 27 vir hulle, wat vir ons ook 'n woord is, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Vrede laat ek julle na, my vrede gee ek vir julle. Ek lees net vir u ook Johannes 14 vers 27, soos dit in die boodskap staan. Julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los ook vir julle 'n geskenk wanneer ek weggaan, vrede. Moet dit egter nie verwar met die oppervlakkige vrede van hierdie wêreld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry, sê Jesus. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie. Nou in hierdie tweede Advent Sondag vandag praat ons bietjie oor vrede. Maar dan sal jy sê, ons weet waaroor dit gaan. Maar kom ons luister in elk geval bietjie. Dalk raak die Here jou hart vandag aan oor een of ander spesifieke saak. Die agtergrond van hierdie twee gedeeltes, vinnig net die konteks, Johannes 14 vers 27 wat ons gelees het, waar Jesus sê, vrede laat ek julle na, my vrede gee ek julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. In Johannes 14 vers 1 al begin die Here Jesus deur vir sy disippels en sê, moenie bang wees nie. En dan sê hy vir hulle hier in hoofstuk 27, hoekom hulle nie bang hoef te wees nie. Intussen gedeelte is daar 'n mooi gedeelte waar hy sê, hy gaan na die huis van die Vader met die baie woonplek om plek gereed te maak. Die disippels verstaan dit nie, maar moet hy weer vir hulle sê, hulle moet nie bang wees nie, want hy gaan vir hulle vrede nalaat. En die woord nalaat is soos ons dit ken in 'n testament, 'n nalatenskap, 'n erfporsie. Dis iets wat jy kry, wat vir jou gegee word.
jy verdien dit nie. Dit word nagelaat, sê die Here. En dan sê hy herhaal dit, hy sê, my vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Hierdie vrede is nie sommer net 'n generiese vrede nie, hy sê dit ook, dis nie soos die wêreldse vrede nie, maar dink 'n bietjie daaraan, hoe is Jesus se vrede? Dis die vrede wat ons in hom sien, terwyl hy met die kruis op sy rug, die opdraande uitstrompel na sy eie sterwe toe. Terwyl hy vrede het nie. Dis ook 'n messiaanse profesie wat in vervulling kom, want ons weet in Jesaja 9 vers 6, ons het dit gehoor met die Kerssangdiens ook, een van sy eretitels is die Vredevors, die koning van vrede. En in Jesaja 57 vers 19 sê die profeet, die Here praat oor sy volk, dan sê hy, ek stel hulle in staat om my weer te loof, vrede vir die wat ver is, vrede vir die wat naby is, sê die Here. Ek sal hulle genees. Die Here sê, hy sal die vrede bring en dit herstel. En dan soos ons gelees het, sê die Here Jesus, dis nie soos die wêreldse vrede nie. Die wêreldse vrede is oppervlakkig, dis tydelik, dis altyd omstandigheidsgebonde. As dit rondom jou nie goed gaan nie, dan voel jy nie vrede nie. In die tyd van Jesus was die Romeinse ryk baie sterk en hulle het gepraat in Latyn van die Pax Romana, die vrede van Rome, maar dit is nie vrede nie. Dit was deur middel van oorlog en veldslaaf waar die ryk net uitgebrei is, en dan het die Romeinse owerhede die mense letterlik onder hulle ingedwing en dan gemaak of daar nou vrede is. Dit is ook nie die moderne vrede wat ons vandag so baie van hoor nie. Vir die moderne mens is vrede baie keer maar net die afwesigheid van konflik. As daar nie konflik is nie, dan is ons tevrede, of wanneer ons gerief ervaar of ons sekuriteit ervaar, dan dink ons het vrede. Maar Jesus se vrede gaan oor die bewussyn van die teenwoordigheid van God ten spyte van omstandighede. Daarom sê Jesus vir hulle, moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie. Die vrug van ware vrede, ons praat vandag bietjie oor ware vrede. Die vrug van ware vrede is 'n vryheid van alle angs. As jy daardie vrede ken, dan ervaar jy hoe angs verdwyn, wanneer jy bewus raak van God se teenwoordigheid. Want in Johannes 14, soos ek gesê het in vers 1 al, sê die Here vir die disippels, julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, sê hy, glo ook in my. Vrede is nie 'n ontkenning van die realiteit nie. Ons maak nie asof daar nou niks verkeerd is nie, maar ons fokus, ons is bewus van God se teenwoordigheid. En dan oor Lukas 2 wil ek net kortliks die volgende sê voor dat ons verder gaan met die tema. In Lukas 2 vers 14 het ons gehoor, die engele koor het dit uitgejubel, eer aan God in die hoogste en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. Die eer van God en die vrede wat hy bring is onafskeidbaar. Dis nie twee afsonderlike dinge nie. God word verheerlik waar daar vrede is. En waar daar vrede is, word God verheerlik. En dan praat hy van die mense in wie God 'n welbehae het. Daardie woord welbehae in Grieks beteken jy het groot genot, jy vind diepe vreugde daarin, 'n anglisisme daarvoor, 'n satisfaksie, tevredenheid, 'n diepe tevredenheid, maar amper 'n hogere tevredenheid, nie sommer net 'n gewone tevredenheid nie. Dis nie omdat mense God behaag met hulle prestasie of met hulle goeie werke of hulle oulikigheid nie. Dis mense wat die guns van God ontvang. Dis 'n gawe. As God in jou 'n welbehae het, dit is die waarheid. God het 'n welbehae in elkeen van julle, elkeen van ons. Elke mens wat hy geskaap het, sê Psalm 139, elke mens het hy kunstig aan mekaar geweef. Hoekom sal God dan nie in sy skepsels welbehae hê? Nou dis 'n baie duidelike kontras. Behalwe vir die Pax Romana het keiser Augustus ook die Pax Augusta aangekondig, waar hy deur sy keiserlike mag vrede probeer bring het op met geweld. En in kontras daarvoor sê die engele, julle gaan vrede vind
Waarna moet julle soek? 'n pasgebore babietjie in doeke toegedraai. Kan julle die kontras ervaar tussen wat die Romeinse owerheid gedoen het en wat die engele aangekondig het? Ons mense is altyd op soek na vrede, al dink ons nie so nie, al lyk dit nie so nie, maar ongelukkig soek mense hulle vrede in tegnieke, of in strategieë, of in selfhelpprogramme, om hard te werk daaraan om vrede te bewerkstellig, maar daardie soort vrede ontglip jou altyd. Dis nie 'n ewige, ware, blywende vrede nie. En hier in Advent word ons opnuut daaraan herinner, soos ons dit in die Kersangdiens ook vir mekaar gesê het, vrede is 'n persoon. Ons vrede kom van die vredevors. Die wêreldse vrede is oppervlakkig. Die wêreldse vrede is altyd afhanklik van jou omstandighede. As daar nie in jou omstandighede, in jou omgewing, in die mense rondom jou vrede is nie, dan het die mense van die wêreld ook nie vrede nie. En dan soek hulle dit op snaakse plekke en maniere. Gewoonlik is daar geld by betrokke, hulle probeer dit koop, of hulle voel as hulle hard werk aan hulle eie gesondheid, of aan hulle verhoudings, en dis nie sleg om daaraan te werk nie. En dan is daar natuurlik 'n groot wêreldse beweging wat amper klink soos die Romeine se Pax Romana, waar nasies en groepe teenoor mekaar veg om te probeer vrede kry. Hoe kan jy oorlog maak om te dink daar gaan vrede kom? Dit is so teenstelling, nê. Vandag weet ons, soos ek nou genoem het, vrede, dink mense is net die vermyding van konflik, of daar's ook wat genoem word in vandag selfmedikasie, nê. En ek bedoel nou nie noodwendig met pille nie, maar mense probeer vrede kry vir hulle self, as hulle dit nie in God het nie, deur hulle self te medikeer met wat ook al, drank, sigarette, dwelms. Die Engelse praat van die vermaak waaraan ons verslaaf geraak het as mindless entertainment. Jy sit maar net daar voor die TV of met jou tablet of jou selfoon en jy voel jy word vermaak, maar dis ook nie regtig so nie. Mense raak weg in hulle sosiale media of in oppervlakkige stories of sepies waarin hulle voel hulle kan ontsnap en 'n bietjie vrede of vreugde beleef, en dit doen hulle om van die werklikheid ontsnap, maar dit hou nie stand nie. Dit is nie standhoudende vrede nie. Dit is tydelik en dit is oppervlakkig en dit is plastiek. En dit kan nie vir jou ware vrede bring nie. Die bekende Augustinus het 'n boek geskryf. Hy noem dit net sommer sy belydenisse, sy confessions, maar daar was 'n hele paar. Dis so 'n reeks boeke nou. Hy begin sy boek in boek nommer 1 en hoofstuk nommer 1 met 'n aanhaling waar hy sê vir God: U het ons geskape en ons harte is rusteloos totdat dit rus vind in U. U het ons geskape en ons harte is rusteloos totdat dit rus vind in U. Hy gebruik die Latynse woord inquietum, wat sê daar's nie stilte nie, daar's nie vrede in ons harte nie. Nou Augustinus weet waarvan hy praat, want hy het self voor sy bekering 'n verskriklike wille lewe geleef. Hy was 'n filosoof, hy het 'n hedonistiese, immorele leefstyl gehad. Hy met vrouens en wat ook al hy kon kry om vrede te probeer vind. Maar op 33 kom hy tot bekering en hy maak hierdie ontdekking. Die Here wys vir hom hierdie onvrede wat in jou hart is, totdat God vir jou vrede gee. En daarom sê ons tema in ons teks vandag, ook ons tekste vir ons vrede is Christus. Nou kom ons kyk so 'n bietjie meer daarna. In Johannes 14 het ons gehoor Jesus sê dit is nie soos die wêreldse vrede nie. Hy sê ek gaan dit nie gee soos die wêreld dit gee nie. Dis sy eie vrede, daardie vrede waarmee hy kruis toe gestap het. En dit is 'n gawe, 'n geskenk aan elkeen van ons. Kan jy, as jy na jou kruis toe stap, vrede ervaar? Onthou nou, daar is al die omstandighede verkeerd. Al die eksterne faktore tel teen Jesus, alles. Selfs sy eie disippels het weggehardloop.
niks was vir hom goed in daardie dag nie. Maar sy vrede was onafhanklik van sy omstandighede. In Lukas 2 het ons gehoor dat die engele sing, die vrede is vir die mense in wie God 'n welbehae het, en ons ontvang dit. Daar staan nie ons werk vir hierdie vrede nie. Daar word aangekondig vrede op aarde, dis 'n aankondiging. Paulus skryf in Filippense 4 vers 7, die bekende vers wat julle almal ken, daardie vrede, sê hy, wat alle verstand te bowe gaan. Kan dit nie menslik uitredeneer nie. Ons kan dit nie fabriseer nie, ons kan dit nie maak nie, ons kan dit nie bewerkstellig nie. Dit is nie 'n proses van positiewe denke, of ek moet nou aan allerlei positiewe goed dink en dan sal ek vrede hê nie. Christus sê die vrede wat hy vir ons gee, kry ons net in sy teenwoordigheid. En ons is geseënd om te kan weet dat Jesus Christus in elkeen van ons kom woon het. Ons het hom. Hy is teenwoordig. Waarom het ons dan nie vrede nie? Waarom is daar dan nie vrede nie? Ons verstaan dalk nie ons nuwe identiteit nie, dat ons deel is van Christus se familie. 'n Paar bekende verse, Paulus skryf in 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand in Christus is, daardie Griekse uitdrukking en Christo, in Christus, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping, staan daar. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, hulle het nuut geword. Ongelukkig het die 83 vertaling dit vertaal met iemand wat aan Christus behoort. Nou dit beteken dieselfde, maar Paulus het 'n lyn van teologie wat deur sy briewe loop oor die in Christus waarheid, dat ons in Christus is. So die 2020 vertaling het dit nou korrek vertaal met daarom as iemand in Christus is. Dis meer intens as om net aan hom te behoort, nee, jy's in Christus, dis wat daar in die Grieks staan. Ons is die dankbare ontvangers van sy genade. En daarom gaan ons vrede en ons identiteit nie verlore as ons omstandighede verander nie. As ons skielik in 'n krisis gedompel word, dan verloor ons nie sommer net ons vrede nie, want ons het ons identiteit in Christus, ons is in hom ons geanker. En daarom kan ons vrede hê, selfs in die storms. En ek sê nie dis maklik of dis lekker nie, maar ons identiteit gee vir ons daardie vrede. In Markus 4 vers 37 en 38 staan die bekende gedeelte, daar staan 'n ewige storm het opgekom en die golwe het in die boot geslaan, sodat die boot reeds vol water begin word het, maar Jesus was egter agter in die boot op die kussing aan die slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, Meester, gee jy nie om dat ons vergaan nie? En Jesus slaap, want hy het vrede, die omstandighede ontnigter of skok hom nie. Daarom kom vrede na ons toe in 'n krib, in 'n babietjie. Nie met mag of militêre geweld of 'n politieke revolusie nie, maar deur kwesbaarheid, deur liefde. En daarom vier ons doelbewus in Advent ook die koms van die vredevors. Ons is die mense, julle is die mense in wie hy 'n welbehae het, in wie hy tevredenheid het, in wie hy hom verheug, sê die engele. Want Efesiërs 2 vers 19 skryf Paulus, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, julle is medeburgers van die heiliges en lede van die huisgesin van God. Jy moet eenvoudig jouself gereeld herinner daaraan dat jy 'n lid van God se huisgesin is. Ons identiteit is nie gegrond in ons omstandighede of ons eie prestasie nie, maar in die genade wat God vir ons gee. En daarom kan Jesus sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. En dit, die laaste punt, is 'n vrede wat in ons en deur ons gaan. 'n Kind van God kan nie anders nie as om vrede uit te straal. As ek en jy nie vrede uitstraal nie, dan moet ons gaan self ondersoek doen. Hoe is dit dan nou met my verhouding met die Here? As ek dan bely dat ek in Christus is en hy in my,
Waarom straal daar nie vrede uit ons uit nie? In 2 Korintiërs 3 vers 18 praat Paulus van heerlikheid, van glorie, maar dis dieselfde gedagte. Hy sê, ons almal weerspieël die glorie van die Here, want die sluier is van ons gesig al weggeneem. Ons word al hoe meer verander, om soos die Here te lyk, staan daar in die Nuwe Lewende Vertaling. Om soos die Here te lyk. Die 83 vertaling het dit bietjie vromer vertaal met na sy beeld. Ons word al hoe meer soos sy beeld. Met 'n heerlikheid wat steeds toeneem na mate die Here, dit is die Gees, dit aan ons gee. Julle weet, nie my prestasie of my performance of iets wat ek bewerkstellig met positiewe denke nie. Die Heilige Gees gee dit vir ons. In die 83 vertaling staan, daar is 'n heerlikheid wat van ons uitstraal, wat deur die Heilige Gees vir ons gegee word, en dit neem toe. So, ek wil amper sê, hoe ouer ons word, of hoe langer ons al 'n pad met die Here stap, hoe meer vrede behoort ons uit te straal. Hoe meer van Christus se glorie, se heerlikheid moet uit ons uitstraal. Anders is daar fout. Ek en jy moet vrede uitstraal, of ten minste 'n gloed van vrede rondom ons hê. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Nou prakties beteken dit dat iemand vir jou een of ander tyd moet vra, hoe kry jy dit reg om vrede te hê in hierdie omstandighede, na dit wat met jou gebeur het? Hoe kry jy dit reg om soveel vrede te hê? Want vrede is vir my en jou nie veronderstel om 'n las te wees of harde werk of prestasie nie. Ons is net bekers wat oorloop. Ons bekers moet oorloop van wat die Heilige Gees in ons gee en doen. Waar Christus regeer, word vrede herstel. Daar kom heling, daar kom genesing, of dit in jou eie lewe, in jou eie innerlike is, waar jy dalk nie innerlike vrede het nie, of in verhoudings met mense rondom jou, moet ek en jy as kinders van die Here vrede bewerkstellig. Ons moet genesing en heling bring. In Galasiërs 5 vers 14 en 15 skryf Paulus met 'n diepe teleurstelling in sy hart. Julle kan dit sommer hoor, hy sê vir hulle, julle weet die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En ek dink hulle kon die trane op die papier gesien in die volgende vers waar hy skryf, maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal opeet nie, sê hy. Pas op dat julle mekaar nie heeltemal verslind nie. Hy sê, julle ken die wet wat sê jy met jou naaste lief hê soos jouself, maar julle byt mekaar. Julle verskeur mekaar. En dan dit pas nadat Jesus in Matteus 5 vers 9 in sy bergrede gesê het, salig is die vredemakers, geseënd is die vredemakers, gelukkig is die vredemakers. Daardie woord makarios kan vertaal word met salig, tevrede, gelukkig, baie geseënd is die vredemakers. Ons het dit ook gehoor 'n paar weke gelede, dat ons nie net vrede moet verdra, maar ons moet vrede maak. Nou net die van ons wat dit van Christus ontvang het, kan dit uitstraal. As jy dit nie uitstraal nie, moet jy gaan self ondersoek doen. Want dit is nie iets wat ek doen nie hard werk aan vrede nie. Dit moet net ons bekers wees wat oorloop. Dit moet uit ons uitstraal. Ek kan nie vir julle 'n kursus aanbied, ek kan, maar dis die doel van vrede, om te sê, kom ons leer nou die volgende 7 stappe hoe om vrede te kry met die mense rondom jou. Die Gees gee dit vir ons, dis deel van sy vrug. Liefde, vreugde, vrede. Deel van die vrug van die Gees. Johannes 15 vers 5 sê die Here, dit moet uit julle kom soos vrugte, want ek is die wingerdstok en julle is die lote, en daarom produseer die Here vrugte deur sy lote. Hy wil in jou lewe hierdie vrede laat uitstraal. Ons wat in Christus is, word sy agente van vrede. In jou gesin, in jou familie, in jou vriendekring, in die gemeente, in die gemeenskap, en ja, in ons land. En in die wêreld, as ons enigstens 'n bydrae kan lewer, moet ons die agente van vrede wees. So ek lees net vir 2 voorbeelde. Getuienisse.
In 1759 tot 1833 leef in Brittanje 'n man met die naam van William Wilberforce. Baie kort opgesom, hy in die parlement in Brittanje gedien in 'n tyd toe slawerny vir die Britte baie winsgewend was, maar moreel korrup. Die mense het begin weerstand ervaar. En vir 20 jaar lank het William Wilberforce in die parlement geveg vir die afskaffing van slawerny. Hy moes later die parlement verlaat as gevolg van gesondheidsredes, maar dit is uiteindelik afgeskaf. En hy het 'n boek geskryf om te getuig dat hy vir 46 jaar geveg het vir hierdie vrede in die Christengemeenskap vir die afskaffing van slawerny. Sy boek wat hy in 1797 geskryf het, noem hy A Practical View of Christianity, 'n praktiese kyk van Christendom. Dan skryf hy onder andere daar: die almagtige God het vir my 2 duidelike doelwitte gegee: die verwydering van slawerny en morele hervorming. En hy het sy lewe daaraan gewy. 'n tweede voorbeeld, bietjie nader, baie nader aan ons, en of jy nou van hom hou of nie, is nie nou ter sake nie. Wyle aartsbiskop Desmond Tutu was voorsitter van die Waarheids- en Versoeningskommissie. En of ons nou daarvan hou of nie, of dit nou ons politiek is nie, maak nou nie vandag saak nie. Ek wil vir julle sy getuienis deel. Dit was 'n proses van vergifnis en versoening wat deur hom gelei was. En hy het openlik getuig dat dit slegs Christelike beginsels, die beginsel van vergifnis is, wat Suid-Afrika kan red. Hy verwys self na die vrug van die Gees, liefde, vreugde, vrede. Hy het dikwels in die openbaar gebid tydens die verhore, saam met slagoffers gehuil en gepleit vir vergifnis. In sy eie woorde, hy het 'n boek geskryf met die titel Sonder vergifnis is daar geen toekoms nie. Een aanhaling daaruit sê hy: ons is geskape om goed te wees en goed te doen. Ons is geskape vir liefde, vir vriendelikheid. Ons is gemaak vir samehorigheid, in Engels togetherness. Ons is gemaak vir al die mooi dinge wat jy en ek goed mee vertroud is. Nou dink vandag bietjie, waar sukkel jy dalk vandag met onvrede? Dit dalk innerlik of in verhoudings waar daar nie vrede is op hierdie oomblik nie? Is daar dalk iemand met wie jy onversoend is of 'n bitterheid koester? Jy moet erken, en ek sal erken, partyverhoudings is moeilik en die seer wat ons het is diep. Maar Jesus Christus se vrede maak my vry van bitterheid, van wraaksug, van angs. En Christus in ons gee ons die moed om die eerste stap te neem. Die uitnodiging vandag is in hierdie adventtyd, by hierdie tweede week, ontvang opnuut weer die vrede van Christus. Omhels dit. 'n Engelse skrywer sê embrace his peace. Embrace is om iemand so toe te vou met jou arms. In die woorde van 1 Petrus 3 vers 11, bly weg van die kwaad af, doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na. Laat vrede in julle harte heers, skryf Paulus in Kolossense 3 vers 15. Hy sê, laat die vrede wat Christus bewerk het, in julle lewens die deurslag gee. Die 53 vertaling sê, laat dit in julle harte heers, want as lede van een liggaam is julle tot vrede geroep. Vrede moet duidelik sigbaar wees in my en jou lewe. Die uitdaging is om dit net te begin doen, om jou beker net te laat oorloop. God se droom vir elkeen van ons is dat ek en jy vrede sal uitstraal. Dat as ons in 'n geselskap is, of in 'n vergadering, of in 'n situasie, of by 'n kuier, of by die familie, dat ons die vrede sal indra in die atmosfeer in. En dit begin alleenlik wanneer jy besef dat jy Christus se vrede ontvang het. Mag jy in hierdie advent die vrede van Christus diep inasem. Hy nooi jou vandag opnuut weer. Vrede laat ek vir julle na, sê hy. My vrede gee ek vir julle. Amen. Kom ons bid saam.
Here, ons ontvang van U wie reeds in ons woon. U is die wingerdstok, ons is die lote. Ons het die genade ontvang om deur U Heilige Gees in U ingeënt te wees. Laat Heer U vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar U vrede bring. Help my en help elkeen van ons om in hierdie tyd U vrede opnuut diep in te asem. Laat ons bekers oorloop waarvan ons harte vol is. Amen.